Hey, goeiedag, my naam is Rudi. Vandag gaan ons 'n bietjie deur die Golden Goose gaan, vir julle wys hoe die Golden Goose werk en hoe teken 'n mens daarvoor op. Nou, as jy daarvoor wil opteken, gaan 'n mens direk na die Sharetrackin.co.za bladsy toe. So jy gaan na www.sharetrackin.co.za en dan gaan hy vir hierdie bladsy gee wat ons Sharetrackin website is. Nou, onder die Sharetrackin website kry ons hierbo home en dan what we offer, vanat more, contact us en dan natuurlik login wat jou na die kompas of Sharetrackin alsag te word te vat. Maar ons gaan hier so onder die what we offer toe gaan en dan gaan ons af hier so na die product catalog. So as jy mys wil oor what we offer, dan klik jy op die product catalog en dan gaan ons vir die product catalog te bladsy gaan oopmaak. Ons het 'n paar dinge waarvoor ek kan gaan opteken, paar extras wat ons is op die sagte ware, maar ons gaan nou net fokus op die Golden Goose. Nou die Golden Goose is R99 per maand extra boonop die maandelikse subscription fee. Die rede daarvoor is want dit basies die gelde aan die guru self. Alright. So jy betaal nie R99 per maand, so dit is nie vir ons nie, dit is vir die guru. Alright. So R99 Golden Goose add-on, jy sê is add to cart en gaan sit hom vir jou in jou kaart. En nadat jy 'n kaart ingesit het, kan jy net vir hom sê proceed check out. Ons wag net gou vir die bladsy dat hy gou vir ons laai. En as jy vir hom gesê proceed to check out, dan gaan hy vir jou vra om jou krediet details dan in te sit. Nou dit is 'n 12 maande ding. Jy kan nie in die tyd uitklim uit die Golden Goose uit nie. So hy is ongelukkig 12 maande, maar as daar sekere omstandighede is wat maak dat jy nie kan betaal nie, dan kan ons dalk daarna kyk om die subskripsie dan af te haal, maar hy is vasgeteken vir 12 maande. Alright. Terwyl hy laai, kan ons gou-gou gaan kyk hoe lyk die Golden Goose. So die oomblik as jy opgeteken het, gaan jy gee onder analysis en dan die Golden Goose gaan jy hier so gee. So jou vorige screenshot wat jy gehad het, gaan heeltemal aan weggaan. So, jy gaan nie meer screenshot hê van sien. Jy gaan nie jou weekly en daily sien wat dan hè. So weekly sien is bietjie meer jou langer termyn, waar jou daily signals is bietjie meer jou korter termyn aandele. So as jy gaan kyk na jou na weekly signals, dan sê jy sien dat hier is baie traffic, die kode van elke maatskappy sê baie traffic lie by enterprise, die last price, die baie target price en dan die baie expected profit. Sal natuurlik met die regterkant wat hy vir my sê jou sell traffic lies en dit is waar jy afwaarts ook kan trade. So as jy CFDs trade, dan kan jy in 'n afwaarts hy gaan ook trade wat ons noem shorting. Nou dit net hierdie screen probeer klein bietjie met adjust en dit bietjie beter. So jy kan dan vir ons die sell traffic lights ook wat ons in 'n afwaartse neiging kan trade en dan nie net in 'n opwaartse neiging nie. So jy sal sien aan die regterkant gee dan ook vir jou wat sê sy 3-day RSI waar lê hy heidaglik. So byvoorbeeld jy gaan kyk na BHP, hy lê heidaglik op 14, beteken hy lê nog as dit laag, maar ARI lê op 88 wat beteken hy lê nog as redelik hoog. So is bietjie overbought, beteken hy mens moet natuurlik vir hom wag. Maar hierbo sien jy kry jou drie verskillende levels. So jy kry jou shares bridge levels, beteken hy het die level gebridge waarteer jy moet gaan voordat jy kan koop. Dan die shares option levels beteken hy is pad na koop toe en dan die shares floor form levels wat hy redelik ver van af daai level af om te kan gaan koop. Ons wil graag hê dat die aandeel daai level gaan breach. Alright, dat hy wel op die lys is van shares breach levels. So as ons kyk na al die groene sien jy reg aan die linkerkant, sorry. As jy daar gaan in te green, dan gaan jy nou vir ons al die aandele wat green is. Alright, so almal van hierdie is natuurlik nou aandele wat sy seker moet nou kan gaan kyk om te gaan koop, maar die probleem is dan gaan kyk na laat jou last price so naasbei as moontlik is aan jou buy entry price, want dit is wat jy wil koop. So hy sê om 'n datum koop teen daai prys van 1 sek, dis vir al hierdie R165. Maar heidaglik trek hy op 239. Beteken hy het al klaar 'n rukkie weg beweeg of 'n entjie weg beweeg van daai prys af. So jy gaan nie presies daai profit kry van 46% nie. So hy het nog die kans om tot daar te gaan. Alhoewel my persentasie profit gaan kleiner wees. As dan Impala, Impala ook selfde ding al R5 weg beweeg. Sy het nog omtrent R4 om te beweeg. Maar weer eens ons gaan nie daai persentasie profit kan behaal nie. As ek gaan kyk na BLU. BLU is nog redelik baie naby. So hy's R3.35 wat sy voorgestel het jy koop op. Die last price wat hy is dan R3.94 en dan die buy target price is natuurlik waar jy gaan verkoop is R5.25.
Right. So ek het al vroeër gou gefonds 'n paar oopgemaak. So BLU is natuurlik die een van hulle wat sê het ons kan gaan kyk om te koop. So hierso aan die onderkant die rede hoekom sy op die lys basis is, sy gaan kyk nie net na die trend van die aandeel en daai te vinding en sy gaan natuurlik op historiese aandeel historiese data ook. Maar iets waarop sy hoofsaaklik ook fokus is om te kyk na die wat die RSI ook doen. So as ons kyk na die RSI se huidige trend, sou ons sien dat die huidige trend van die RSI is in 'n opwaartse neiging. Daai noem ons 'n converging trend. So dit sal natuurlik een van die redes gewees het hoekom sy het gesê luister jy kan gaan kyk na koop. Nou voorheen natuurlik sou sy gesê nee, moenie nou koop nie want kyk na daai afwaartse neiging daarse wat hy daarvan gee. So daai is 'n basies soos 'n false indication gewees het om te gaan koop. Hierdie netjie so 'n false indication gewees het om te koop want hy's in afwaartse neiging. Maar van daar af het hy natuurlik in hy opwaartse neiging begin draai en sy het hom natuurlik klaar gespot check en klaar sien luister, maar hy het hom eintlik 'n draaipunt te maak en dat jou RSI se boonste punt dan natuurlik reg oor mekaar is en nie in 'n afwaartse duik vir jou gee nie. So hy's in daai continuous opwaartse neiging. Selfs met die pryse, is ook in 'n continuous opwaartse neiging. So as hy klaar na allerlei tipe van dinge gaan kyk en klaar die mathematics, daar's ander mathematics wat ook agter dit is. Nie net die pryse in die RSI nie, daar's klomp dinge wat agter dit ook gaan. En dis hoekom sy natuurlik gegaan het en gesê reg, daai aandeel BLU sal 'n goeie aandeel wees om te koop. Alright, dis natuurlik op jou weekly signals. As jy kyk, natuurlik jy kry jou daily signals ook. Kan presies dieselfde op jou daily signals gaan doen. Ons net sy zoom gou-gou vir ons regmaak. So, hier kan jy ook gaan en dieselfde gaan doen. So jy sit net in green by die baie traffic light op daai en dan gaan hy vir jou ook BLU gee. So BLU het sy ook daar vir jou gesê, maar jou persentasie profit wat sy vir daai gee gaan bietjie kleiner wees. So vir korttermyn sê sy vir jou reg 29%, maar vir langtermyn gee sy vir jou bietjie hoër. Right, want hy sê is R5.25 daar, maar hier is hy R4.75. Dit kan 'n bietjie minder profit maak op jou short term, op jou daily trades. Okay. Maar vir jou weekly trades kan jy bietjie meer maak. Okay. So ek natuurlik ook gaan kyk na ABG wat sy ook gemention het. So ABG natuurlik is nou 'n green op die daily. So as ons gaan kyk na sy opwaartse neiging wat hy vir ons gee, weer eens is dieselfde prinsip, alright, maar daar's ook soos ek sê ander formules. Sy gaan kyk na die opwaartse trend wat hy vir ons vorm. Hy het twee opwaartse trends wat hy decently vir ons gevorm het wat hy net continuously opgegaan het. Alright, en natuurlik sy het vir ons gesê op ABG, het sy daar gesê ons kan gaan koop op 98.90. Hy lê uiteindelik 99.32, so hy's nog steeds baie naby aan ons buy entry price. En ons kan gaan uitverkoop op 115. Wat is 14% groei maar kan maak. Right, maar 14% op 'n daily trade is nogals redelik baie goed. Okay. Maar jy sal ook sien dat die weekly signal se persentasie profit is natuurlik bietjie andersins. Alright, so jy kry hoër profit, alright, oor 'n langer termyn as wat jy dan natuurlik gaan kry rondom jou daily signals. So jou daily signals gaan dan natuurlik vir jou laer profit gee. Okay, want dit is natuurlik vir korter termyn trades. Dan aan die regterkant sien jy natuurlik die sell traffic lights ook. Nou dit is vir as jy 'n afwaartse neiging dan trade en nie net 'n opwaartse neiging nie. So as ons kyk na 'n aandeel soos Pan byvoorbeeld. Nou Pan Africa het dan vir die laaste ruk 'n redelike afwaartse neiging gegaan, so jy kan aftrade ook met hom. Dit is nie 'n short, dit is 'n CV trade. Ons noem dit shorting. So ons sal sien dat in hierdie gedeelte hierso dit's basies waar sy man of meer sou gesê het luister, ons moet gaan kyk na die koop en 'n kos of om te gaan 'n short te gaan doen. So basies daar het in haar continuous afwaartse neiging gegaan. En dan natuurlik ons ook sien dat hy het 'n diverging trend daarso. Right, so hy is in 'n divergence. So dit is ook een van die redes hoekom sê luister, sit hierdie aandeel liewer in 'n short want jy het afwaartse neiging en nie opwaartse neigings nie. En hy doen dit al vir 'n rukkie wat hy in hy diverging trend gaan. So hy bly konstant in hy diverging trend en so kom jy pad sy sell signals kry het, want jy het nie higher highs nie, jy het lower lows. Right, so hy bly in hy on hy continuous downward trend. En dis natuurlik hoe jy 'n short op hom dan kan doen. Of jy kan vir 'n weekly op die weekly indications gaan vat dit ook en ook dit sal gaan so 'n bietjie meer langer termyn ingehou het in hy afwaartse trend. Okay. En dan die ander een wat ek ook opgetrek het
Natuurlik hierdie nie is nou net op die weekly gewees. Hy doen presies dieselfde. Hy het daai afwaarts neiging van sy gee. Wat van sê luister jy kan hom short. Right, wat vir jou wys dat hy besig om in 'n diverging trend in te gaan. So daar doen dit al vir 'n rukkie wat hy in 'n diverging trend is. So jy kan vir 'n langer termyn ook gehou het in 'n afwaarts neiging. Alright, so pan sou ons daily gewees het en dan BHP sou ons weekly gewees het. Alright. So jy kan beide soos ek sê, jy kan beide rigtings skyn die trade in 'n opwaartse en 'n afwaartse neiging. Dit so dit is nie net gebaseer vir equities nie, maar ook gebaseer op CFDs vir dit derivative trading. Okay. So hierdie gee vir jou basies 'n baie makliker manier dan om jou trades te doen. En ook jy sal SMS'e dan ook kry op 'n daaglikse basis wat vir jou sê wat gebeur rondom die aandele, net 'n vroeë waarskuwing. Dit is nogals baie SMS'e wat deurkom wat vir konstant sê wat gebeur nou heidaglik met die aandele op die Golden Goose. Alright. Sodat jy ten alle tye weet wat gebeur nou met die aandele, so jy so vinnig as moontlik kan in en uit. En die rede hoekom dit so baie is omrede dit is bietjie meer gebaseer ook vir CFDs. Soos wat die pryse bly beweeg, so gaan jy bly SMS'e kry. Oké. Okay. Maar as die SMS 'n bietjie te veel raak, dan is daar opsie om die SMS af te sit. Ons kan of jy afsit, maar dan kan jy dan basies net kom na die Golden Goose self toe en dan gaan kyk wat se aandele is daar dan heiliglik op die daily en die weekly en in die kassies. Alright. So reg net begin ons sê as ons nou hierdie aandeel as ons nou hierdie Golden Goose nou wou koop, nadat ons vir hom gesê het add to cart, dan sou ons net vir hom proceed to check out. Daar gaan hy vir ons na die checkout point toe vat, wat ons dan net basies ons naam van company name optioneel, jou country, die street naam, so basis al jou details wat jy gaan invul. En dan gaan sy vir hom sê place order. Alright, waar jy dan jou banking details gaan invul. Alright, so either jou Visa card, Mastercard, sit of jou Mastercard secure code. So enige kredietkaart basis kan jy gaan gebruik, selfs in Capitec wat ook nou toelaat dat jy online sales of online purchases ook kan doen en jy Capitec kaart ook dan gebruik. Alright. Maar ja, dis die Golden Goose. Dis 'n baie maklike manier om te trade, makliker as om direk te gaan charting toe en klomp analises te doen deur die stocks bladsy. Hierdie is analises klaar vir jou gedoen. So as hy klaar vir formules vir jou gedoen, klaar die analises gedoen, jy het dan basies net die koop te gaan doen. Nog iets ook wat jy sal sien is op investment dashboard. Die oomblik as jy natuurlik die Golden Goose kry. Myne natuurlik het ek gaan afval want ek nie daarop nodig nie, maar jy sal Golden Goose account basis kry. So hy sal sê Golden Goose ook met 100,000 in. So jy kan basis op hom ook gaan koop. Alright, so jy vat daai aandeel onder die Golden Goose, jy klik op die aandeel. So as ons gaan na die stocks, na die Golden Goose, jy klik op die aandeel, dan is daar ook 'n buy shares opsie. Selfe presies dieselfde wat jy van die filter en die share filter digital advisor of share filter sou kry. So jy ook net op die aandeel kan klik en dan hom daar gaan koop. Either op die Golden Goose account of op jou simulasie is jou keuse waar jy die nou wil gaan koop. Alright. So dan natuurlik tel natuurlik nog die seller reels. Nog steeds gaan kyk dat jou aandele is 'n break even point onder 4% is. Laat die aandeel ten minste in 'n opwaartse neiging is. So dat die T's and C's apply nog steeds rondom die Golden Goose. Alright. So as ons gaan kyk het na daily en ons het besluit reg ons wil vir AMS koop. Dan klik jy net blynweg op die aandeel. Hy gaan natuurlik klaar vir die levels ook gee. So dit gaan 'n bietjie ander charting wees wat effe gaan wys wat is hy die buy entry price en die sell entry price. Okay? En dan natuurlik met 'n daily daily RSI en 'n weekly RSI wat vir jou sê waar lê dit nou heidaglik. So daaronder kan jy gaan sê buy shares en dan kan jy natuurlik jou account gaan selekteer waarop jy hom wil gaan trade. Oké. Okay. So dit hang af natuurlik van in watter rekening wil koop. As jy live trading doen ook, gaan dit jou ook baie meer help om te gaan deur die Golden Goose as wat jy eie analises. As jy bietjie sukkel met analise, jy verstaan nie regtig analise nie, dan is die Golden Goose vir jou. Maar as jy hou van meer analise, dan is die Golden Goose ook vir jou. Dit maak net vir jou bietjie makliker, maar kan jy presies sien van waar af kom sy met haar koop en verkoop en akasies. Alraai, in wat se neiging jy om gaan trade. So sy gee vir jou die buy entry price, sy gee vir die sell out price en dan ook sell entry price met die sell out price. So as ek gee vir jou in beide rigtings. Maar ja, so as enige vrae as ek nie is meer as welkom om te vra, dan sal ek julle kan help. Alright. So enige vrae is meer as welkom nou te vra. Anders as daar nie vrae is nie, dan dan sien ek julle dan volgende week. Maar jy is meer as welkom om vir my nou enige vrae te vra.
kyk, die baie sel levels word op 'n daaglikse basis geupdate. So sy sal elke dag gaan sal sy ingaan en sy sal dit gaan update. Verhang af natuurlik van wat se aandele is dan nou beskikbaar. So as sy sien regtig goeders nog hier baie verandering gemaak, gaan sy nie weer nou opsit nie. Alright. Maar dan ook die data word natuurlik die heeltyd up to date gehou. So dis hoekom jy so baie SMS'e kry, want daar is iets in die background wat die heeltyd run en die prys gedop hou. En soos wat daar veranderinge is, gaan hy die heeltyd daai data vir jou deurstuur. Maar die buy sell levels word deur haar op 'n daaglikse basis gaan verander. Maar as dan enige regtig ander aandele is wat sy voorstel nie, gaan sy nie nuus opsit nie. Alright. So as dan niks was vir vandag wat sy op gaan sit nie, gaan sy niks opsit nie. So as sy hele week struikel om iets te kry, gaan hy vir hele week niks wees nie, maar sy doen dit op 'n daaglikse basis want dit werk alles rondom formules. So sy het 'n letterlike sheet wat al die formules op het wat dit vir haarself ook calculate sodat dit nie te moeilik is vir haar om dit te doen nie. So en al formule werk. Ek meen as dit nie gewerk het nie, het ons daar nie toegelaat om 'n Golden Goose op te sit nie. Kyk, die ding is die RSI se eintlike waardes, teksboek weergawe is 3070. Alrite, so as hy net bo 20 gaan. Alrite, kom ons sê hy sny bo 20. Alrite, dan kan jy ten minste nog kans wat tot om 30. Alrite. So teksboek weergawe op RSI is 3070, 3070. Alrite, so dit is nie 'n moet dat jy onder die signal of onder 20% moet gaan koop as die signal lyn deurbreek nie. Want die signal lyn kan partykeer deurbreek bo die 20. Alrite. So veral op jou stochastic presies dieselfde ding. Sy teksboek weergawe is ook eintlik daar 3070, ons hou op 2080, want is 'n bietjie makliker om dit te verduidelik, want natuurlik hoe laer jy koop, hoe hoër kan jy profiet te wees. So hoër jy koop, hoe minder gaan jy profiet te wees. So textbook, ja, textbook weergawe gaan jy kry dat dit laat jy nog onder 30 kan koop, wat in plaas van onder 20. So jy het ten minste daai opsie om nie net te koop onder die 20 nie, jy het nog kans tot by 30. As hy oor 30 gaan, dan vat jy 'n bietjie van 'n risk. Okay, die Golden Goose werk basies op real-time data. Alright, 15 minute, nie regtig real-time nie, maar 15 minute late intervals. So hy update elke 15 minute die pricing en dis hoekom die SMS nogal so redelik drasties raak. So elke 15 minute dan verander die prys, alright, en dan sal hy vir jou ook dan update rondom met wat gebeur, maar ook met die latest en greatest wat sy opgesit het. So as hy al klaar te ver weg beweeg het van sy kooppunt af, dan sny die SMS'e basies uit. Alright, want sy wil graag hê jy moes al gekyk het om te koop op die oorspronklike prys wat sy ingesit het. Okay, so as hy kom ons sê al klaar halfpad op pad na die sell-out prices, gaan jy dan nie 'n SMS kry nie. Ok, so dit update dan elke 15 minute. Ons is besig om die pipeline te nou in die pipeline met hopelik met live data wat dit meer up to date gaan hou, maar dan kan die SMS dit dalk bietjie rof raak, maar ons gaan nog steeds die SMS rondom 'n 15 minute late interval hou. As jy dit live wil sien, gaan jy dan charts toe moet gaan, maar dit is iets in die pipeline. Dit gaan nie nou onlangs gebeur nie. Maar dit is 15 minute late. So jy gaan vir elke 15 minute gaan hy SMS probeer uitstuur. Dit hang af van wat die pryse doen. Sodra hy daai 50% verby sy of kom ons sê beveel die target is 46%. Alrite. So as hy klaar 23% al beweeg het, gaan hy op 'n SMS stuur. Net baie eenvoudig net ophou. Omrede hy is al klaar halfpad op pad soontoe. En ons wil hê hy moet die beste persentasie profiet in kan kry as moontlik. Ek hoop dit my antwoord is duidelik genoeg. Maar ek meen as dit nie duidelik is nie, is meer vaak om vir my te sê, dan kan ek dit weer antwoord. Maar anders as dit, ek meen julle kan my altyd 'n lykie gee by die hoofkantoor op 0129400800. Of julle kan 'n e-mail deursien na rudi@sharetrackin.com toe of support@sharetrackin.com
kom toe en ek kan julle van daar af dan ook net 'n likeie gee en hulle net help. Maar ja, julle is meer as welkom om my direk ook te kontak en ek 'n bietjie meer insig vir julle gee. Okay. Partykeer is dit beter om miskien 'n mail te stuur want dan kan ek dan kan ek by almal uitkom in 'n korter tydperk. Right, so as daar so iets gebeur wat jy nie SMS'e kry nie. Right, my vorige sessie het ek ook gesê as jy nie SMS'e kry nie. Beste ding is kom direk in kontak met my. Laat ek gaan kyk wat het daar gebeur. Want ons het 'n dubbel SMS stelsel. So ek moet jou op eerste SMS stelsel basis laai sodat jy Golden Goose SMS dan kan deurgaan. So as jy nie gekry het nie, laat weet my sodat ek jou op eerste SMS stelsel kan gaan laai. Right. So as jy nie ontvang het nie, laat weet my dan dadelik. So stuur my net jou details. Dan add ek jou dan onmiddellik op die ander stelsel aan boord jy dan van môre af te begin SMS'e ontvang. Alright, so dit kan ek vir julle doen van my kant af. Maar as dit nie deurkom nie, as dit van daar af dan nog steeds nie deurkom nie, dan stuur ek dit deur na die developer sodat die developers dan vir my kan gaan kyk wat die issue dan is. Ja, as jy geen ander vrae het nie, ek meen, soos ek sê, kontak my. Ek sal dan kan help van daar af, maar lekker af verder vir julle en dan hooplik sien ons weer julle dan weer volgende week.